Hulle sê mos nou hier in die Vrystaat rond doen die mense nou nie son en nie, dan kry hulle nou die reën en dan verspoel ons daaronder. Nou, die twee manne het daar in die see gebly. Ook al 3, 4 maande. Hulle kry nie tyd om nergens te gaan nie, want hulle moet nou maar so vis vang en dan probeer hulle nou diamantduik en so. En nou laat maande se gebly, toe kom maar nou 2 nooies van die universiteit af nou kom kuier by hulle se ouers. En hulle het nou die stuk gehoor. Toe besluit hulle maar, hulle moet nou die 2 moet hulle loop kuier. Maar nou het hulle so 'n 6-silinder Ford lorrietjie wat hulle nou dan toe die olie check en die water check en hulle het start en hulle het nou vir hulle die mooiste klere aangetrek nou na die nooies toe. Maar op 100 klip by moet hulle nou petrol ingooi. En daar koop hulle toe nou 'n pak beskuit. Van hierdie, amper sê ek nou die beskuit se naam, van hierdie wat jy so in die pak gekry. En dan het hulle dan nou 'n grammofoon en hulle het 'n rekord wat hulle nou saamvat nou vir die kuier. Maar hulle vat dan toe daar ook 'n paar snye laat hulle nou kan moet hê. En hulle het seker nou 'n bietjie veel gevat en toe hulle nou op hulle se pad toe kom hulle nou by die drif wat na toe van die bos te ren. Nou kan dan wel. Nou sê die drywer maar hulle kan nie hier in nie. Die lorry sal vrek. Sê die ander nee man, ons het nou so ver, ons gaan deur. Hulle het nou lank gestry oor die dinge later kwaad vir mekaar. Toe ry die man nou in. Maar dan ook net so eentjie dus die water nou oor jou enjintjie en die spat vrek en daar staan alles. Nou sit hulle nou hulle kwaad vir mekaar, nou praat hulle. En dan nog die grammofoon op die dashboard neergesit. Die nog nie met nat word nie. En die water begin nou opstoot voor in die lorry, opstoot voor. Nou sit hulle later net so diep in die water, man. Praat nie woord. En nou die eerste wat toen nog begin dryven is nou die pak beskuit, die tel nou hier van die sien nou. En dryven nou so af tot daar en dan maak je daar draai en draai nou weer voor die man. Maar niemand vat hem ook nog niet. Die man draait later naar die venster af, toen die water nou te hoog raakt. En toen drijven die pak beskuit naar voor hem voorbij en daar ben je viel samen af. Toen besluit die man wat nou aangedringen op die inrij, maar hij zal nou met een plan maken. Nou steek je je hand achter die kussen en nou zoek je die lorry zijn slinger. Later heeft hij dan nou die slinger. En nou, maar toen nou die deur opbeer hier in die water, dan denk je, wacht, om nou die man zijn moed beter te krijgen. Wen hij nou die grammofoon op en hij zet nou die plaat op. Red River Valley, dat is nou al wat hulle... En toen Red River Valley nou zo zijn eerste notetje, dus zat hij nou die stuk in die om die lorry, maar nou suk in die been water. En dan nou later die voor die lorry gekomen. Hij zei, toen nou voel ik onder die water waar die gaat is en dan komt die slinger in. Hij zei, maar toen je nou weet, ik moet nou mijn sequence recht krijgen. Want als die slinger onderdraait, is mijn kop onder die water. Boven komen ze boven die water, nou moet ik mijn asem vat als ik boven is. Want als ik hem onder die water vat, dan zie je alles toe. Hij zei, oh broer, maar ik slinger hij lorry dat ik kook. Maar hij staat niet. Hij zei, en ik sta zo'n slag op, nou weet ik niet of ik net gezien is of gespat is van die slingerdraaierij. En toen ik zo opsta en ik viel me zo af, toen zie ik, drijven die grammofoon voor die man voorbij, bij die venster. En hij zei, toch allemaal toen hij er weer zo afdrijven. Dus wil even redden, maar wel even die tranen zo mee hangen. But remember the Red River Valley and the cow.